Die Aardklop kunstefeest word vanjaar vir die 18de agtereenvolgende jaar aangebied. Akteurs en musikante het die bekendstellingsgeleentheid bygewoon en sê hulle kan nie wag vir vanjaar se fees nie. Ek is 'n oud Potchefstromer. So is altyd lekker om terug te gaan na jou hometown toe. Jou ouers weer te sien, ou vriende weer te sien. 'N Briljante fees daar langs die mooi rivier, goeie produksies. Marguerite Robinson, wat Aardklop se program saamgestel het, sê daar is 'n hele paar hoogtepunte by vanjaar se fees. Jy het die wonderlike teater, wat wissel van iets soos 'n moedermoed en haar kinders, wat etlike pryse gewen het, wat absoluut 'n klassieke teater is, ons het vir Brecht in Afrikaans, dit is ongelooflik. Nou, as ons gaan na die teaters toe in terme van muziek, is ongelooflik, ons het vanjaar vir Laurika Rauch vir die eerste keer, 9 jaar by die fees, en haar produksies naam is Nie as ek sing nie, en sy het spesiaal vir Aardklop saamgestel. Aardklop se kaartjieverkope het vandag geopen en dit sal tussen R50 en R120 per dag kos. Alternatiewelik is daar 'n weekkaartjie wat R300 kos vir toegang tot die hele feesterrein. Gaan na Pretoria, 1 nuus, Pretoria.